bid. Heere, ons word nie vanmôre gedikteer of gemanipuleer of geforceer om u te aanbid, Heere, en u is nie goed nie. Vader, ons kan uit vrye wil vanmôre kom en ons kan u aanbid omdat u goed is, omdat u God is, omdat u wonderbaarlik is, omdat daar niemand soos u is nie. Daarom eer ons u, daarom aanbid ons u, daarom prys ons u, want u is God, u is koning en daar is niemand soos u nie. Vader, word nou verheerlik vanmôre, word verheerlik in ons midde, ons eer die Vader, en Jesus' wonderlike, almagtige mooie naam, volk van die Here sê, Amen. Prys die Lord, u kan die sitplek neem, Amen. Prys die Lord, dis lekker om die Here te dien. Amen. Dit is lekker om die Here te dien. Amen. Dit is baie lekker om die Here te dien. Amen. Prys die Lord, vir ons is daar niks anders as om die Here te dien. As jy 'n pad met die Here stap en jy kom agter dat hy is ons handel, hy is ons wandel, hy is ons opstaan, hy is ons gaan slaap, hy is ons asem, hy is die water, hy is die lewe, hy is alles, dan besef jy ek is so afhanklik van die Here dat ek kan en ek wil nie op my eie funksioneer nie. Amen. Ek het 'n gedagte wat ek vir jou wil bring, iets wat die Heer op my hart gelê het. Met die boodskap die regte tyd. Daar's 'n verskil tussen tyd en regte tyd. Is daar 'n paar wat saam is? Elkeen van ons loop met tyd, meeste van ons het ergens tyd, as dit nie 'n horlosie is nie, as dit 'n selfoon, maar ergens het ons tyd. Party ons het hulle lekker eie tyd en party ouens het 'n vinniger tyd. Party ons hardloop met 'n almanak en party van ons hardloop met 'n stopwatch. So, en dis verskillende mense met verskillende persoonlikhede en dis als wel goed en wel en als is reg, want elke ou het 'n keuse om te maak soos wat sy geaardheid en sy natuur is. Maar van ons is baie haastig, so ons tyd word in fyner deeltjies ingedeel, nê? Nee. Amen. So, maar op die einde van die dag wil ek bietjie met die kuier rondom tyd. Maar ek wil wegspring deur 'n mooi, welbekende gedeelte uit die woord van die Here, Prediker 3 vers 1 tot 8. Jy kan saam met my dalk op die bord kyk. Kom ons kyk wat sê hy. Hy sê alles het sy bepaalde uur en vir elke saak onder hemel is daar 'n tyd. 'n Tyd om gebore te word, 'n tyd om te sterwe, 'n tyd om te plant en 'n tyd om uit te roei wat geplant is, 'n tyd om dood te maak en 'n tyd om gesond te maak. 'n Tyd om af te breek en 'n tyd om op te bou. 'n Tyd om te ween en 'n tyd om te lag. 'n Tyd om te weeklaag en 'n tyd om van vreugde rond te spring. 'n Tyd om klippe weg te gooi en 'n tyd om klippe bymekaar te maak. 'n Tyd om te omhels en 'n tyd om ver te wees van omhelsing. 'n Tyd om te soek en 'n tyd om verlore te gaan. 'n Tyd om te bewaar of 'n tyd, ja, 'n tyd om te bewaar en 'n tyd om weg te gooi. 'n Tyd om te skeer en 'n tyd om aan mekaar te werk, 'n tyd om te swyg en 'n tyd om te spreek, 'n tyd om lief te hê en 'n tyd om te haat, 'n tyd vir oorlog en 'n tyd vir vrede. So wat sien ons? Daar's 'n tyd vir alles. Daar's 'n tyd om te huil, daar's 'n tyd om te lag. Party ouens bly net in huil mode. Eina? Tissues vir iemand? Skies, is ek om ons die tissues ook maar aanhou, want ongelukkig baie kerksmense bly in huilmout. Eina? Jy moet by lagmout ook uitkom. Want die woord van die Here sê, jou blydskap in die Here is jou beskutting. Tensy jy so lekker lag soos ek, dat jy huil terwyl jy lag. Dan kan jy aangaan met tissues. Amen, dis nou sommer so tong in die kies. Mense, daar's 'n tyd vir alles. Alles kom en alles werk rondom tyd. Nou as ons nou gaan kyk, wil ek wegspring deur vir u te sê, die regte ding op verkeerde tyd is nie reg nie. Die regte ding op 'n verkeerde tyd is nie reg nie. Maar die regte ding op die regte tyd, op 'n regte bepaalde tyd, maak 'n geweldige verskil en dis 'n oorwinning. Amen. So, gewone tyd is deel van ons alledaagse lewe, jy begin dalk 8 uur werk. Almal kyk na die horlosie, kyk, party, ek moet nou mooi sê, sekere deel van ons samelewing, een geslag, is nie baie stiptelik op die tyd, soos die ander deel nie.
Maar ons gaan nou nie uit sonder wie en waar nie. Daar is een paar wat het verstaan. Nou, baie mense het die ding ook nou maar net vir 'n versiering, hulle werk nou nie regtig so lekker op hom nie. Nou in die weermag, iemand wat in die weermag was sal weet, hulle sê, 'n goeie soldaat is ten minste 7 minute voor die tyd. 'N goeie soldaat is vroeg, jy is paraat, the early bird catches the worm. Wees betyds, wees paraat, wees betyds. As iemand laat kom by my vir afspraak, sê dit vir my, hulle het nie respek vir my, of vir wat ek doen nie. Eina, as iemand my laat wag, terwyl ons besig is met 'n sekere saak, en hulle daag nie op nie, en hulle vat hulle lekker tyd, dan is dit my verergtyd, wat dit vir my moeilik maak, want ek is 'n stiptelike mens, as dit kom by tyd. Ek hou van tyd en betyds wees. Nou julle sal my nie glo nie, nou ek het nou al met alles in my lewe gedeel, of ontrent alles, of ek dink so en dan kom altyd iets niets, maar ek het tot onlangs met 'n begrafnis gedeel, waar die ou laat was, 'n uur vir sy eie begrafnis. Ek het nou al geterg en gesê, hierdie ou is so laat, jy gaan laat jy vir eie begrafnis. Ek het dit beleef. Ons het allemaal in wacht, 1 uur later, toe kom hulle Jan. Sulke goed gebeur. Maar tyd is 'n belangrike aspek van die lewe. Ons gaan aan soek sê, 8 uur moet jy by werk wees, dis tyd. Kyk, die deel is nie vir allemaal so paraat nie, maar dis nou tea time. Kyk, tea time word uitgemerk, hy is omkring, hy is lunchtime, allerhande times, nee. En dan as het kom by sepie tyd vir van die mense. Jete, ek kan nie dink nie, ek kyk bijvoorbeeld 10 jaar nie, een sepie nie, en kom ek ergens, dan sien ek hier spele, dan sien ek is nog dieselfde mense op dieselfde trant, hulle verneek nog steeds allemaal mekaar. Eina, dis eindelijk maar bietjie, ja, kom ons los, het ek sê dalk goed wat ek nie moet sê nie. Ok, wat ek wil sê, so, tyd is deel van ons alledaagse lewe, ons hou die tyd op, ons weet, 6 uur is nies, of het was vroeger jare nies, ek weet nie hoe laat is het nou nies, en 7 uur, hoe laat is nies? Afhangende waarop jy kyk, waarop jy kassie. Ok, nou daar is een sekere tyd vir, wat ons nou kyk vir nies, en daar is een tyd waar die rugby begin, ons moet betyds wees, en daar is een tyd vir alles, en dan is daar ook een tyd waarin atlete een wedloop doen. Hulle hardloop op die veld, en die een hardloop 100 meter in 20 sekondes, is ook een tyd. Dis nou noodwendig een goeie tyd, he. Maar dis een tyd. Nou ek was ook al by die sportveld, en die een meisiekies is toch baie opreg en gretig, en allemaal haar klop, allemaal is klaar met die veld, toe sy nog bezig met die vierde hekkie, dan stop sy en klim sy geoor, en haar toe sy weer rustig tot by die een, en dan klim sy rustig oor, en het was letterlik, allemaal was klaar, hulle wacht toe nou vir haar, dat hulle die volgende item kan begin, en so minuut later, toe sy ook daarom klaar. En dit was kostbaar, sy het ook 'n tyd opgestel. Ek weet nou nie wat sy tyd nie, is dalk haar beste tyd, maar dit was nou op die anderse tyd het het bietjie gewerk. Nou wat ek vir julle wil sê is, wanneer jy in die algemeen tyd vat, is dit deel van ons alledaagse lewe, maar wanneer jy kom by een atleet, wat een personal best of een bepaalde tyd hardloop, op 100 meter of 400 meter of 800 of wat ook al, dan kan het records inhou. Sekere tye wat ons behaal met 'n wedren of met enig iets wat ons in kompetisie rondom tyd is, kan tyd bepaal 'n wen of 'n verloor. Tyd kan bepaal 'n rekord of sommer net 'n gewone tyd. En so is dit vir my baie belangrik dat ons moet kyk in ons lewe rondom tyd, om ons tyd reg te bestee ook wat ons het. Want jy het, elkeen van ons het 'n bepaalde tyd in hierdie lewe. Of jy het nou wil weet of nie, jy het al 80 jaar en 24 dae en 26 minute en 14 sekondes, dan gaan jy uitblaas. Elkeen van ons het 'n bepaalde tyd. Dankie Here, ons weet nie wanneer het is nie. Want anders gaan paar ons nou op hulle klim, en 'n paar ander ouens gaan ophou lewe, en 'n paar ander ons gaan dink, ek het te veel tyd om te lewe, so ek gaan nie nou worry nie. Ons moet nie daai goed weet nie, God moet dit weet. Dis baie belangrik. Nou, party ouens wil so bykie karring aan hulle tyd, dier sekere spoed te jaag met hulle motorfietsies, party ouwens wil so bykie werk aan die tyd, dier snaakse goed te gaan aanvang in die lewe, maar van ons ander is baie lief, ons wil die tyd tot ons oor het reg gebruik. So, kom ons wees maar net konservatief en wees rustig. Wanneer ons gaan kyk verder,
Dan is tyd in die aspek wat ek het wil bietjie noem oor tyd in die gees, is 'n baie, baie belangrike ding. En as ek het kan verengels, wil ek sê, jou timing is baie belangrik. Tyd in die Here is baie belangrik. Is uiters belangrik. Ek dink is die belangrikste ding. Want dit gaan oor, ek sê altyd, mense sê, dit het toeval gebeur. Ek glo mos nie aan toeval nie, ek glo aan toeval die lig van God op iets. Sekere dinge gebeur deur 'n bepaalde tyd, 'n bepaalde plek, deur God gekies, sodat dit moet uitwerk. Ek glo dit. Daarom is tyd baie belangrik. Ons timing in die Here is baie belangrik. Partykeer sê Here vir jou, gaan nou. Of die Here sê, wow, nie nou nie, gaan bietjie later. En om te luister na die tyd aspek is baie, baie belangrik. Maar nou wil ek vir jy sê, deel van hierdie tyd aspek, wanneer iemand tot bekering kom, dan het hy sy tyd so bietjie partykeer die mekaar, dan is die timing so bietjie uit. Ek weet nie of julle dit al beleef het nie. Hulle praat in die kerke wêreld, praat ons van dom ywer. Dis nou wanneer iemand nou net by die Here uitgekom het, hy het nou lus om die wêreld allemaal tot bekering te bring. En hy sal op verkeerde tyd, op 'n verkeerde plek, dit wil toepas, dan breek het sy spoed. Want daar is 'n tyd om met iemand te deel oor ernstige goed. En daar is 'n tyd om stil te raak. Daar is 'n tyd om te praat, maar daar is 'n tyd wat ek moet wag. En baie ouens het ek al in my lewe gesien, hy is nou so vol van die ywer van die Here en die Here gaan nou die hele wêreld omdraai. En hy is nou, hy sommer in die mall hier tussen al die mense. Sê hy, is jou saak met die Here reg? Nou kom ek sê nou vir jou, daai tipe van ou met daai ywer sit my verskriklik af. Persoonlik, my persoonlikheid. Ek is 'n skaamhou, so ek like van, as ek in die mall loop, moet daar nie aandag op my gevestig word, en ek loop baie siekies een kant, en as iemand baie lawaai daai kant, dan loop ek die kant van die gang. Ek is nie iemand wat hou van oë op my nie, ek is baie, julle sal dit nie glo nie, al sit allemaal nou en kyk vir my, maar in my persoonlike lewe, ek is eintlik 'n baie bedese, ordentlike, stil mens. Dis die waarheid, moet jy lag nie. En ek is eintlik baie introverties. Ek is eintlik baie ordentlik. My ma het goeie kinders groot gemaak. So ek is nie mal oor 'n ou wat skielik hier in die mall kliphard op my skree en, "O, kom ons bid nou," en die hele mall kom tot stilstand om vir my te kyk. Is nie ek daai nie. Ek sê nie as fout van die ou wat dit doen nie. Jy kan dit doen. Maar partykeer het ek besef deur om op 'n bepaalde tyd die ou een kant te vat en met hom te gaan deel, kry jy meer reg. As wanneer jy voor almal die aandag op hom plaas. Wanneer jy vir iemand wil sê wat persoonlik is, wat bietjie kan raak, gaan probeer dit vir hom voor almal sê, dan kyk jy of hy tyd reg is. Sê dit vir hom wanneer jy alleen is, veral as jy iemand wil bearbei. Daar's 'n tyd wat die kinders van die Here moet optree. Ek sien baie keer, ons het ywer, maar ons timing is bietjie uit. Nou, 'n motorkar, ek is nie 'n mechanic nie, of 'n motorwerktuigkundige nie, is baie diep, ek voel nou soos ou baas. Ek is nie 'n ou wat ken van kar en goed nie, maar ek kan so 'n bietjie vir jou sê, as die tyd uitgestel is van die kar, die timing, dan loop hy en klap en skote trek en alles gaan wil daar, of hy wil nie loop nie. Die tyd moet presies ingestel word, volgens hoe hy loop, sodat hy kan presies reg loop. En ons is kinders van die Here, ons funksioneer ook so, op 'n bepaalde tyd, ons tyd moet ingestel wees deur die Heilige Gees, want die regte ding op 'n verkeerde tyd, sê ek weer vir jy, is nie reg nie. Maar die regte ding op die regte tyd, gaan vrug oplewer. Het gaan nou vir jy sin maak. Het jy al gesien, as jy gaan cricket speel, jy wat nou al cricket gespeel het, of gekyk het vir ons wat cricket speel, party ons kyk daarom net, want anders, kyk, baie keer so langs die veld kry jy ook mos 'n miltsteek. Maar as jy nou gaan cricket speel, dan moet jy enige tyd in die cricketwedstryd moet jy gereed wees dat 'n bal na jou kant toe kan kom wat jy moet vang. Is dit so? Anders as jy hom nie vang met hande nie, gaan die kop hom dalk vang en dit gaan nie goed wees nie. Jy gaan 'n game mis. Nou, so jy moet gereed wees dat wanneer daai bal kom moet jy hom vang, want jy moet tog daai ou uitvang sodat hy dan op die einde van die dag afgaan vir die span. Nou wat gebeur is, jy loop nie heel pad so. So, wag nie. Behalwe as jy die wicketkeeper is daar agter. As jy nou agter die paaltjie staan, hy ou staan so, want enige hy kom nou. Maar die ander ouens staan nie so op die veld en loop rond nie. Maar,
Hulle is wel ingestel met die oog op wat aangaan, dat wanneer die geleentheid om voordoen, staan hy gereed en hy wacht vir die bal, en hy vang hom en hy gooi hom in die lig en hy celebreit, want hy die ou uitgevang. Amen. Is hy nog by my? Nou, maar wanneer hy ou nou jou pad so gaan staan, dan gaan hy ons nou nie kan hardloop en die rest van sy goed doen nie. Maar hy wacht, want hy hou sy oog op die spel. Nou in die gees moet ons ons oog op die spel hou, dat wanneer die geleentheid kom wat ons moet vang, moet ons gereed wees. Waarvan praat ek vanmorgen? Jy praat baie snaaks, ons verstaan jou nie. Kom, ons gaan nog verder. Het jy geweet, heiliglik, ek hoor het nou die dag, met die atletiek, hulle het mos so, in Afrikaans is het merke, gereed, gaan. Kijk van die ouwe en sien hoe bord kos voor hulle. Maar in elk geval, in atletiek vandag het hulle ding dat, wanneer jy, as hulle sê, on your marks, get set, en hy skoot het nie geklap nie, jy het spring weg, dis kwalificeer hulle jou. Vroeger het hulle jou 3 kansen gegeen. Van ons het later gesê 2, hulle het nou met van die hoërskoolsport, dan Pretoria praat ek met my broer, die eerste keer as jy voor die tijd wegspring, diskwalificeer hulle, jy stap af, jy gaan sit in die bank. As jy skoot nie geklap het nie, dan mors jy hulle tijd as jy wegspring, want dan moet alles gereset word. En hulle is so streng daarop, dat as jy voor die tijd wegspring, diskwalificeer hulle jou, dan moet jy maar gaan sit. Of jy nou die beste atleet is of nie, jy moet wacht tot die skoot klap. Ok, kom ons gaan nog bykie by timing, kom ons kom by verkeerslig. As die verkeerslig sy tydsberekening verkeerd gaan wees, en hierdie een wys groen, en ons kom nou aangerij, want ons rij ons allemaal ons 60 en 60 zone, en niks vinniger nie. En dan kom hy nou aan, en volgende oomblik begin hierdie een sy tyd ook verkeerd te raak. Wat gaan gebeur? Daar gaan botsings plaasvind, daar gaan ongelukke plaasvind. In die kerk en in die geesteswereld is daar een tyd. Daar is een tyd wanneer die Heilige Gees beweeg, daar is een tyd wanneer die Gees van die Here begin werk, daar is een tyd waar die Here sê, nou moet ons bid vir siekes, daar is een tyd waar die Here sê, ons moet lag, daar is een tyd waar die Here sê, ons moet huil, daar is een tyd wanneer die muziek speel, daar is een tyd wanneer ons open, daar is een tyd wanneer ons preek, daar is een tyd vir alles. En wanneer ons buiten sink is met die Heilige Gees, wanneer ons tyd nie in lijn is met die Heilige Gees nie, dan kom daar botsings, dan begin ons vastsit. Ek het het nou al gehad, dat ek preek so, ek is bezig om te bedien, en volgende kom hier een man in die gang af, dan dacht ek, joh, ek is nog nie eens by uitnodiging, die man wil sy saak reg maak, stap ek ook maar af, baie gretig opgewonden om die ou te ontmoet, sê vir my, ek wil gauw iets vir die gemeente sê, sê ek nie, goed, jy mis nou, dis nou my tyd, ek praat nou hierso, ek is bezig, wat wil jy sê, praat gauw sommer met my wat, nee, ek wil met hulle praat, ek wil nou praat, ek sê nee, dis nie nou jou tyd nie, dis nou my tyd, want God het orde. En die manniekie is totamelijk agressief daaroor, en ek wys vir een van my bestuursraad, wat ek geweet het, is nou nie bang nie, ek sê, vat die man so lang buiten toe, gaan spandeer met hom tyd daar. Hy vat die manniekie toe so aan sy broek, en hy stap met hom uit, en hy hanteer het met hom buiten. Want baie ouwens, voel hulle tyd, om te praat, is wanneer hulle bykie besope is. Kyk, drank gee baie vrymoedigheid, en baie ouwense vrymoedigheid is dan nou so, dat hy het nou die saterdag aand bykie lang ingegaan, tot by die sondag sy rede gerek met die drank, en dan wil hy nou sondagochtend instap, dan wil hy nou iets sê vir die gemeente, dis nie sy tyd nie. So is daar baie mense wat ywer het, wat by ons baie keer in gemeente inval, en sê hulle, hoor, maar die Here het my nou gelei, ek moet nou inkom, ek moet nou vir allemaal kom bid, of ek moet allemaal sy voete was, of ek moet vir julle kom profeteer, sê ek nee, Nee, kom staan mooi, laat ons mooi gesels. Hier is my kudde, God het hulle vir my gegee. Ek is die herder, jy spring nie oor die heining en jy besluit, jy spuit al die skape in waarmee jy dink is nodig nie. God sal vir my sê wat my kudde nodig het. En dit is vir my baie belangrik, timing moet reg wees. Want weet jy wat, die ou het al 'n woord van die Here en hy het al 'n gawe. Maar as hy sy tyd reg gehad het, en hy het met my kom praat, dan kon ek hom help, en ek kon hom oplein, deel maak, en op die regte tyd, kon hy sê, so sê die Here, dan was het stigtend. Het jy al achtergekom, jy sit in die diens, en volgende vang iemand iets snaaks aan,
Helemaal buiten die orde van die dienst. Jy skrik jou lam, wat gaan nou hier aan? Dis baie keer wanneer die ijver en die timing niet mooi oplyn nie. En ek wil nou vir jou sê, baie keer werk die Gees van die Here so buiten ons verwachting. Hy kan enige tyd werk soos hy wil. Maar enige iets wat ik wil doen, moet ik wachten dat ik in lijn met Godse Geest beweeg. Anders maak ik fout. Praat met die bestuursraad onlangs, ons is bezig om een paar dienstvolgordes of dienstordes te proberen uitsorteer, want ek sê vir hulle, het voel vir my baie keer in ons diens, en ek kuier vanmorgen so 'n bietjie met u. Dit voel vir my baie keer of ons die eerste ou hardloop weg en hy gaan vol spoed, en hy laat val uit die stokkie, en dan stem die tweede ou om gou optel, en hy hardloop hy weer voluit, en hy laat val uit die stokkie, en dan vat die derde ou tel hom van die grond af op. Dit voel vir my of het nie vloeiend is nie, want ons timing moet in mekaar in pas, dat het vloeiend kan wees. Ek wil gou vanmorgen vir julle sê, die Here se Gees beweeg in ons midde. En hy wil mense aanraak, hy wil mense versterk. Wat het gebeur by die bad van Bethesda? Engele het gekom en hy het water geroer. Die mense was opgelaai, allemaal was daar. Allemaal was daar teenwoordig, geklomp wat siek is. En dan kom die engele een bepaalde tyd, dan begin hulle die water roer. En terwyl hy het roer, dan spring hulle gewoon in die water, dan word hulle gesond en dan gaan hulle uit. Weet jy van die storiekie? Hy kom in die Bybel voor. Nou, skielik, as baie wat nie weet nie, so kom ek het nou. Mooi. So, dit is baie belangrik. Nou, daai ouens spring nie voor die tyd in nie. Maar dit help ook nie, hy kom na die tyd, hy maak 'n bommie en hy dink, hou sy gezond nie. Dis 'n paar ouens wat bommies maak na die tyd. Mense, dit help nie. Jy moet wanneer die Gees die water roer, en die kracht van die Here in die gemeente is, spring in en raak deel van die heerlikheid. Ek wil vanmorgen met julle praat oor wanneer die Gees van die Here beweeg in ons dienste, wanneer ons sing en julle voel, maar hier is nou iets anders, begin God aanbid, raak deel, sodat jy kan gezond uitstap, raak deel, sodat jy gevoed kan uitstap, raak deel, want dis wanneer die water geroer word, dis die timing aspect, dis wanneer die tyd in plek skuif, en dis wanneer die werking en van die Heilige Gees gaan begin manifesteer, amen. Maar mense, party wag so lank. My pa was nogal skerp met dit en hy sê eendag, jy kry baie kerksmense en sê, ek wag vir leiding. Het julle al gehoor? Wie het al gehoor van die woord? Ek wag vir leiding. Hy het dit mooi gesê, hy sê, leiding, wag vir leiding. Party ons wag hulle, moeg man, jou boude is heel te gesit en jy wag nog steeds. Hoe op wag vir leiding? Neem leiding. God het leiers geroep, een leier, een profeet, een evangelist, een pastoor, die wat God geroep het, gee leiding. Jy sit nie en wacht vir leiding nie, sies toch. Jy sit dag in en dag uit, jaar in jaar uit, en ek sê dit baie en is bykie hard. En vertel jou vir my, jy is 30 jaar op die pad, jy is 30 jaar in die pad, want jy wacht nog steeds vir leiding. Begin in beweging kom. Wie van julle het al in een swembad geswem? Eerstens is daar een paar, mense, julle het geswem, julle mag, ek gaan die foto's vra nie, ek vra het jy geswem. Ok, nou wanneer jy swem, wie van julle het al in een swembad stroom gemaakt? Wie was al betrokken daarbij? Steek op, was een klomp, nee. Het jou gevoel, lekker is het wanneer jy stroom maak en een van jou ouwens wil snaaks wees en hy stop die stroom en hy breek om. Here, laat hy wat die oor het om te hoor wat die Gees van God in die gemeente sê. Die kerk beweeg in een richting wat ons die Heilige Gees wil toelaat om stroom te maak, sodat die wonderwerke kan plaasvind. Maar die volk sit en kyk vir die res, want ek is moeg. Kom ek sê vir jou, as jy jou gewete sis in kerk toe kom om het op jou tieklysie af te tiek, pleit ek vanmorgen by jou. Bly by die huis. Jy mors my tyd en jou eie tyd. En na, gaan jy pastoor hoor het sê, ja, jy hoor jy een. As jy nie kerk toe kom, omdat jy die Here wil dien nie, bly by die huis, jy mors jou tyd, man. Dis lekkerder om ice cream te eet of koffie te drink onder die lakens. Dis 'n reënerige dag, bly by die huis. As jy nie kom om God te dien nie. Amen? Amen is woord en waarheid, mense. Jy het ingestap, maar voorstaan duidelik waarheid, so die waarheid gaan verkondig word. Maar wanneer jy hier kom,
En die gees van die Here begin roer. En voel, wow, hier kom die stroom. Ek wil vir jou sê, spring in. Dit is so lekker, nee, wanneer die stroom so gaan. En ons, vir al die ronder swembad, van die swemmers loop ons so funny, dit werk nie so lekker nie. Maar die ronder swembaddens. Kijk, nadat jy lig jou voet op en gelê en dryf, en jy voel net, jy word so weggevoer met die stroom. Ek wil vir jou sê, in die gees is dit dieselfde. As jy in die gees gaan inspring, wanneer die water roer, gaan jy saam dryf, en jy gaan in die heerlikheid kom, wat jy nog nooit ervaar het nie. Wanneer jou tyd reg is, wanneer jy voel, dis nou tyd. Maar weet jy wat is die moeilikheid? Moet nie voor die tyd inspring of na die tyd bommies maak nie, het helpie. As ons wat na die diens, nou wil hy skielik iets sê, nee, is nou te laat, jy moet dit in die diens gedoen het. Jy moet in die diens inspring, wanneer die gees wil werk. Baie keer, kyk iets wat my nou so bykie werk op my, is wanneer iets gebeur, daar gaan bijvoorbeeld nou iets fout, en iemand wil na die tyd van sê, ja, ek het eintlik gedink het gaan so wees. Moet nie dit doen nie. Moet nie dit doen nie. Sê dit voor die tyd, as jy dan so slim is, as jy dit weet. Moet nie na die tyd, dis mos dit na die maal. Vir my kon vertel, ek het nou geweet, die Heer het my gewys, het gaan so wees. Die Heer het dit nie vir jou gewys nie, anders het jy het vir ons gesê. Klim in en vat raak. Ek wil jy moet my vanmorgen hoor, ek sien jy so paar ons wat nie lekker verstaan wat ek sê nie. Ek wil jy moet my baie mooi hoor, om raak te vat op die regte tyd in die gees, bring een levensverandering voort. As jy gaan raak vat, wanneer die gees van die Here beweeg en jy ervaar, wow, hier is die gees van die Here nou, en jy tree nou in vir iemand, is wanneer haar getuienis gaan uitkom. En wanneer jy voel die gees van die Here beweeg en die Here lei jou nou om iets te doen, dan is jy in lijn en dan sal jy beleef hoe God werk. Hier is mense wat sy lewens nie verander, want jy vra, Here, ek soek die Heilige Gees, ek wil ook in tale praat, Here, ek soek ook iets oor, maar ek wil ook begin profeteer, ek wil die stem hoor, Here, ek wil die, ek wil die, maar die water roer, jy spring nie in, jy sit langs die kant en kyk wie spring in. Spring in, mense. Ek wil julle vanmorgen motiveer, spring in die waterroer. Spring in wanneer die gees van die Here beweeg, want God se tyd vir ons het nou aangebreek. Hoor vanmorgen die woord van die Here. Die tyd van die Here het nou aangebreek vir die kerk om wakker te word. Daar gaan 'n uitstorting wees van die Heilige Gees soos nooit van tevore nie. Daar gaan 'n unieke besoek deur God se gees aan die kerk wat opreg is, gedoen word, dat hulle sal weet, God is met ons. Hoor vanmorgen wat ek hier sê, die Here gaan werk, maar paar mense gaan steeds, ha, het jy dit gesien? En ander mense sê, wow, het jy dit ervaar? Ek wil nie meer sien nie, ek wil ervaar. Ek is ervaar, ou. Ek wil nie hoor, jy is lief vir my nie, ek wil het sien. Anties, ek wil nie hoor, jy like my nie, ek wil die terkie sien. Ek terg sommer, vanmiddag eet ons weer net terg. Ek wil hê, jy moet wys, jy gee om. Vrouwens, is dit so? Wil jy hê, jou man moet jylle vir jou sê, is lief vir jou, maar hanteer jou so liefdevol? Of wil jy hê, hy moet dit wys, dat hy lief is vir jou? Hy moet dit wys. Ek is iemand, wys het vir my. As jy vir my sê, jy ondersteun my, wys het vir my. Kom in die diens, wanneer die ander nie opdaag nie. Dis niks om te shine, terwyl allemaal shine nie. Daar is een tyd wat ek jou nodig het, wat het stil gaan, dan het ek jou nodig om saam uit te loop. Die Bybel praat by plek, hy sê, is nie hy wat die Jood is, wat het in die openbaar is nie. Is hy, is die Jood, is jou wat in die geheim is. Die bidders van die gemeente is ons wat in die geheim bid, nie ons wat kliphard in die kerk bid nie. Die ons wat my dra, is ons wat opdaag in die moeilike tye. Is nie ons wat net opdaag wanneer die lig lekker skyn op ons nie. Ek wil vandag vir jy vra, wil jy nie jou tyd gryp en sê, Here, ek weet nie hoeveel tyd ek oor het nie, maar ek wil my tyd begin aan u spandeer nie. Ek wil vanmorgen in lyn kom met u woord nie. Ek wil vanmorgen inspring as die gees beweeg nie. Daar is kere wat die Here vir mense goed sê en dan bring hulle dit na die tyd en sê hulle vir my, die Here het my dit gewys en sê ek is, wow, hoekom het jy dit nie vir my daai tyd gesê nie of praat dit, want die Here wil jou op 'n spesifieke tyd nou gebruik. Is die selfde ek hoor, Dion is op pad George toe.
En ik wacht dat hij klaar gereed en hij camera's al bij je lichaam het al twee omgevangen. Ik bel voor ik zeg, hoor, by the way, ik wil niet veel noemen als twee camera's. Dat is wat ons doen, betekent keer mensen. Kom ons streef vir mekaar in, terwijl ons in die strijd is. Kom ons bid vir mekaar nou, terwijl ons mekaar nodig het. Ek wil julle motiveer vanmôre en ek wil vir jou sê, die tijd het vir jou nou aangebreek, om een verandering in jou leven te maken. Die tijd is nou. Is daar ooit een goede tijd in Zuid-Afrika en in die wereld is, is het nou. Daar is groot moeilijkheid om ons aan die gang. Ek hou nie ouens bezig met politiek en al die goed wat wereldgebeurtenis nie. Maar ek kan vir jou een ding sê, as jy net enigszins so bykie die geest van die Heer by jou het en so bykie luister, sê besef, die moeilijkheid is op ons voordeur. Dis nou tyd om God te dien in geest en in waarheid. Dis nou tyd om die Heer aan te gryp. Ek wil die vanmôre vra, jy wat voel, Here, ek het hier regtig vanmôre nodig, ek wil nou die besluit maak. Wil ek vir jou vra, wil jy nie, ek gaan jy na geleentheid gee, wil jy nie dan staan, dat ek vir jou bid nie, ek gaan ook vanmôre gaan ons bid vir siekes, ons gaan vanmôre gaan ons bid en intrede, as een paar goed wat die Heer vir my gewys het, wat ek moet doen. Ek wil net vir jou hier boodskap mee eindig, wat ek vir jou wil sê, jy het beperkte tyd, wat jy reg moet gebruik, om die regte tyd op te tree, om betyds die seën van die Here te ontvang. Gaan het weer vir jy sê, luister baie mooi, jy het beperkte tyd, wat jy reg moet gebruik, om die regte tyd op te tree, om betyds die seën van die Here te ontvang. En ek wil vanmôre, ons moet ons tyd vanmôre aan God toewy en sê, Here help my, my tyd is so bykie af, ek benader my vrou so bykie van die tyd af, wat ek het moes doen. Julle het het seker al gesien in 'n verhouding, jy kan die regte ding sê, maar op verkeerde tyd het het nie so goeie uitwerking nie. Wanneer die gemoed nie reg is nie, dan moet jy nie enige goed sê nie, dan moet jy bykie wag. Nou ons man sukkel bykie daarmee, maar ons werk daaraan. Amen. Amen. Laat ons op die regte tyd sekere goed sal sê, en in die gees is het net so sensitief. Weet jy hoekom sit die kerk leeg? Nie al die kerk, ja, daar is een paar kerke wat leeg sit. Die kerk is het vol, maar sit nog meer mense by die huis as wat in die kerk sit. Dis wat ek probeer sê. Is omdat mense uit tyd uit verkeerde dinge gedoen het, wat mense seer gemaakt het. Die kerk het vroeger baie opgetree op sy eie wy. Nie een saak wat jy sê nie, ek sê nou vir jou, jy maak so en jy maak so. Dit is nie Godse tyd nie, is hoe God werk. God is een God van liefde en genade. Sy genade is vir enige iemand daar. En daarom, wanneer jy vir iemand iets sê, maak seker die tyd is reg. Moet dit nie na die tyd sê nie, want dan help het nie, hou dan vir jouself. Sê dit wanneer God sê, dis nou die tyd. En so wil ek vanmôre vir jou sê, daar was baie tyd in jou leven wat jy Here kon aanneem, maar vanmôre is dalk jou geleentheid. Vanmôre is dalk die tyd wat die Here jou leven wil verander. Vanmôre is die tyd wat die Here jou wil aanraak. En elkeen wat dalk vanmôre net voel, Here, ek het net nodig. Here, ek sukkel so bietjie, my timing is so bietjie af. Kyk, dis nou 'n groot erkenklikheid. My tyd is so bietjie af. Ek wil vanmôre my tyd reg kry met U. Wil ek U vra, kom ons buig ons hoofde. U wat vanmôre so voel, wat sê, Here, ek het gebed nodig, help my om my tyd reg te spandeer met U, my tyd uit te koop vir U, my tyd reg te kry wanneer ek iets wil doen, al die aspekte van tyd reg te kry. Kom ons staan op ons voete, gaan saam met U gebed doen. U wat so voel, U wat vanmôre voel, Here, ek het 'n gebed nodig, ek besef my tyd is bietjie af. Here, ek het vooruit beweeg, Here, ek was oorhaastig, Here, ek doen besluite en daarna besef ek, hulle sê my spyt is 'n goeie ding, my kom te laat, so sy tyd is bietjie af. Nou kom ons kom vanmôre en sê, Here, ek is hastig, ek maak so maklik foute. Ek self, ek Jacques Potgieter, sê vanmôre vir die eerste, ek het pak slag gekry in my lewe omdat my tyd af was. Maar as my timing vanmôre reg is, as my tyd ingestel is, dan sal dit goed gaan. Vader, hier is vanmôre een paar mense, heel wat mense wat staan. Ek wil vanmôre vir elkeen bid, elkeen wat by die huis is ook, wat nou ingeskakel is, Here, wat voel, hoor jy sien my ook raak, wat al daar staan of sy hand opsteek. Vader, ek kom nou vanmôre, ek bid, stel ons tyd in, sodat ons sal wees volgens die Heilige Gees se leiding.
Stel ons vanmôre in, Here, want wanneer ons buiten sequence hardloop, wanneer ons buiten tijd hardloop, uit pas uitbeweeg, Here, dan bring dit ongeluk voort, dit bring verwoesting voort. Here, daar is dinge wat ek wil gaan regmaak dalk met my ma of my pa of met 'n familielid. Here, maar my tyd was af of die tyd was nie reg nie en ek het gaan droog maak. Here, geef my wysheid om die regte tyd op te tree. Here, maar ek vra ook vanmôre, gee my wysheid in die dienswerk van God, dat wanneer u sê nou, laat ek het nou sal doen. Wanneer u sê ga nou, laat ek nou sal beweeg. En Here, wanneer u sê wag, laat ons sal wag. Help ons om gehoorsaam te wees. Ek bid vanmôre, versterk elkeen deur die krag van die Heilige Gees. Here, hier is mense wat vanmôre seer het as gevolg van timing wat uit was. Hier is mense wat regtig deur swaarigheid gaan, deur armoede gaan of deur verdrukking gaan as gevolg van dit. Ek bid vanmôre vir genade vir hulle, Here. Ek bid tel vanmôre hierdie volk op in die naam van Jesus Christus. Bring ons vanmôre in lyn met die woord, sodat u tyd in ons lewe sal aanbreek, want come now is the time. Dis nou die tyd wat aangebreek het vir ons. Here, dankie vir hierdie geleentheid, dankie vir hierdie dag, dankie vir hierdie tyd. Word nou verder verheerlik. Seën elkeen wat vanmôre staan, elkeen wat hierdie boodskap ontvang, word nou verheerlik in Jesus naam. In Jesus naam. Amen. Jy kan die sitplek neem gou.